Baie dankie, dierbare hemelse Vader, dat ons ook nou ons overgave so na u te kan bring. Ons vra dat u dit sal aanneem, Here, as uit ons hart uit, dit wat ons na u huis toe bring, Here, ter wille van die werk. Ontvang dit, en ons eer u daarvoor ook in Jesus naam. Amen. Nou vrienden, vanmorgen, terwijl ik daaronder sit, het ek aan drie andere personen gedink. In die eerste plek kan ons ook dankie sê vir die Here vir dit wat hy gedoen het in Wian, wat vir jaar het sy lewe, dat hy hom ook genadig was, en dankie ook so vir elkeen wat gebid het. En dan het ek ook gedink aan Maurice en Monique, vir wie ons ook in hierdie tyd kan bid, dat die Here ook sy volkome, volmaakte doel en plan in hulle lewe tot werking sal bring, dat hy ook nabij sal wees in die tyd, en dat hy die dinge sal rig, soos hy dit wil hê. En laastens is ons broer Ben, wat terug is van Kenia, welkom. Hy is daar uit 'n ver land, daar uit die noorde, van hier af. En baie kere vergeet die mens om ook vir sulke mense te bid, studies waarvoor hy daar in Kenia was, is ook maar swaar op jou, dit neem baie van jou tyd, dit maak jou baie keer moeg en moedeloos. Dit ons ook sal aanhou bid vir hom, dat die Here ook so vir hom krag sal gee op 'n besonderse manier, en ook so met hom sal wees. Nou vriende, vanmorgen het ek vir julle boodskap, is daar gevra dat ek miskien weer my getuienis deel. Jare gelede het ek dit gedeel in die Orangia Robalsal in boodskapvorm, en iemand het gevra dat ek het weer so sal doen, en daarom gaan ek vanmorgen bykie met die praat oor hoe die Here in my eie lewe gewerk het. En ons kan dalk net een vers uit die Bybel lees, in Efesiërs hoofstuk 6, Efesiërs hoofstuk 6, en ons gaan net daar die 12de vers saam lees. Ons lees in vers 12 hierdie woorde, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis, van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Ek herhaal, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis, van hierdie eeu, teen die bose geeste. Nou vanmorgen, wanneer ek net daar die een vers lees, dan is dit ook so, dat dit nie 'n realiteit vir elke persoon hier is morgen nie. Daar is baie mense wat 'n ander worstelstryd het. En nou hierdie worstelstryd wat Paulus van in Efesiërs praat, dan praat hy van die kind van die Here. Hy sê, wanneer jy 'n kind van die Here word, is jou worstelstryd nie teen vlees en bloed nie. Maar ek wil vir jy vanmorgen sê, dat wanneer jy nie 'n kind van die Here is nie, dan het jy 'n worstelstryd in die vlees, en teen die vlees. Ons lees in Galasiërs hierdie woorde, dat die Here sê, want die vlees staan begeer teen die gees, en die gees teen die vlees, so dat jy nie kan doen wat jy wil nie. Ons lees in Romeine die woorde, dat so, omdat dit wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. Ek weet by die kamp met van julle wat daar was gepraat oor die Breeweg, die Nouweg en 'n ander weg, en ek het gesê dat ongeag die weg waarop 'n mens jouself vind, of jy vanmorgen 'n kind van die Here is, en of jy vanmorgen 'n verlore sondaar op pad na die hel toe is, of jy 'n goeie mens is, en of jy 'n slegte mens is, ons allemaal vind ons op 'n lewensweg, en op hierdie lewensweg is daar stryd, en daar is baie dinge wat daarmee gepaard gaan. So ek wil vanmorgen my getuienis met die deel, stryd wat ek gestry het vir baie jare in die vlees, en vanmorgen wil ek het miskien in drie aspekte van my lewe, drie realiteite wat ek in my lewe ervaar het. Ek wil met u praat oor drie realiteite, en eerst een wil ek noem die realiteit. Die realiteit was gewees, dat in die jaar 1979, op die 27ste September, toe is daar in Suid-Afrika, in die Vrystaat, 'n baba gebore. 'N jong seentjie, en hierdie seentjie was by sy geboorte op 'n weg iewers heen die ewigheid tegemoet. Daardie dag toe ek gebore is, toe is ek op 'n weg, ek het deur 'n poort gekom die lewe in, en ek is van daardie dag af op 'n weg iewers heen op pad. Geen mens
Neem een reis op zonder dat je iewers heen op pad is. Baie kere kry jy mense wat af op die lustig is, hulle klim in die kar, en sê, waarheen gaan hy nie, ons weet nie. Maar ek kan vir waarborg, hulle is ergens heen op pad. Baie van ons wandel deur die lewe en ons is ergens heen op pad, en as jy vir 'n persoon vra, maar waarheen is jy op pad, dan sê hy, maar ek weet nie. Party mense weet, andere weet nie. Het is nie noodwendig dat jy altyd weet waarheen jy gaan nie. Maar daar die seun wat gebore was die 27ste December, 8 September van die jaar 1979, was op so'n weg ergens heen op pad. En ek het by die kamp dit gesê, en ek sê dit graag vanmorgen weer hier, daar was een ding verseker oor daar die jongman, oor my lewe toe ek gebore was, een ding verseker, en vanmorgen net dat ek hier staan is 'n bewys daarvan, want as jy weet waar ek oorals was in die lewe, dan sal jy sê, werkelijk waar niemand kon weet waarheen was die jou pad nie. Maar daar was een ding seker, dat op een of ander tyd sou ek sterwe. Deur die genade van die Here het dit nog nie gebeur nie, maar een of ander tyd sou ek sterwe, want Hebreërs 9 vers 27 sê, want het is die mens bestem om eenmaal te sterwe. Daarna die oordeel. Elkeen van ons wat vanmorgen hier sit in hierdie diens, is op een weg ergens heen op pad, en ongeag hoe die reis lyk of dit, voor die wind is, of die wind van achter is, of die wind van die kant af is, ongeag of dit reën en of dit warm is, ongeag of dit swaar gaan, ongeag of dit hartseer is, of met blydskap gepaard gaan op hierdie stadium, jy is op 'n pad ergens heen, en ons weet nie wanneer daar die pad sal eindig nie. Nou, terwyl daar baie realiteite was rondom hierdie jong seun, my ma sê ek was baie lelik toe ek gebore was, nie mooi van hom dit te sê nie, maar sy sê so, dink ek was daar dalk baie mense wat dit erken het en gesê het, maar hierdie is dan nou 'n lelike babietjie wat gebore is. Dit is 'n realiteit dalk gewees. Daar was dalk ander mense wat nie wou aanstoot gee nie, en hulle het gesê, maar dit is 'n mooi babietjie hierdie. Mense het miskien gesê, hier is 'n oulike seun, hulle het dalk gesê, soos wat ek groot word, dis 'n slim seun, of 'n mooi seun, of wat het ook al mag wees. Maar daar was 'n realiteit rondom hierdie kind, en ek wil dit noem die realiteit van my lewe, waaroor niemand ooit met my gepraat het vir 28 jaar nie. Dit is die realiteit dat daardie dag is daar 'n sondaar gebore. 'N gebore sondaar, soos die woord sê in Psalm 51 vers 7, waar Dawid sê, kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Niemand het ooit vir my na daai babietjie gekyk en gesê, joe, Antoinette, het dan 'n mooi verlore sondaar, 'n gebore sondaartjie hier nou geboorte aangeskenkie. Nooit het iemand dit vir jou regtig gesê nie, maar dit was 'n realiteit oor daardie kind se lewe. Ek was gebore as 'n verlore sondaar. Niemand het dit ooit vir my gesê nie. Nee, en dit wat ek kan onthou in elk geval in die jare wat ek groot geword het, in Efesiërs 2 vers 11 sê die Bybel dat julle in die tyd sonder Christus was vervreemd van die burgerskap van Israel, vreemdelinge ten aansien van die verbonde van die belofte, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Niemand het ooit oor daardie baba die realiteit bekend gemaak en uitgespreek nie. Maar hy is sonder hoop en sonder God. En partykeer dan kan 'n mens vanmôre hier sit en jy kan dink dit is 'n bietjie hard om dit te sê, maar dit is die realiteit van die geboorte, vleeslike geboorte van elke enkele mens op hierdie aarde. Die dag toe jy gebore is, toe jy 'n verlore sondaar, sonder hoop, sonder God, op 'n weg op pad na die ewigheid. Nou ons glo dat God genadig is. En wanneer daar die kind sou doodgaan voordat hy tot verstand gekom het, voordat hy van sy regterhand van sy linkerhand kan onderskei, gaan hy hemel toe. Maar daar kom 'n dag in elke mens se lewe waar jy kan onderskei, waar jy begin weet van reg en verkeerd, waar jy doelbewus begin sonde doen. En dit wat jy as gebore is, word 'n realiteit, 'n verlore sondaar. Genesis 3 vers 23 sê, want almal het gesondig in dit, ontbreek aan die heerlikheid van God. Die derde realiteit oor daardie kind se lewe was, hy was op pad die hel. Dit is baie moeilik om dit te sê vir daai babietjie, as jy hom so vashou, hy mooi dingetjie, hy is op pad die hel. Dit is moeilik om dit te sê. Maar dit is 'n realiteit wat oor daardie kind uitgespreek is. Almal het gesondig, Romeine 5 vers 12 sê die woorde, want soos deur een mens sonde in die wêreld gekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood tot alle mense deurgedring het, want almal het
gesonde. Ek was 'n helverdiende sondaar, gebore. Dit was die realiteit van daardie baba. Dit was die realiteit van my lewe. Dit was die realiteit waaroor niemand gepraat het nie. Vir baie, baie jare. Maar dan wil ek ten tweede vanmôre met u praat oor 'n ander realiteit. Die eerste een is die realiteit, dit wat werklik waar was. Maar ek wil vanmôre met u praat oor 'n ander realiteit. U sien, want wie jy is en wie jy dink jy is, verskil grootliks met mekaar. Wie waar jy is op jou geestelike lewenspad en waar jy dink jy is, verskil met mekaar. En hoe jy is en hoe jy jouself sien, is nie noodwendig dieselfde ding nie. Sien, baie mense skep vir hulle 'n ander realiteit. En dit is wat oor my lewe was, want in Jeremia 17 vers 9 sê die Jeremia hierdie woorde: bedrieglik is die hart van die mens bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan dit glo? Hierdie hart van jou skep vir jou ander realiteit. In my lewe was dit nie anders as in enige ander Suid-Afrikaner nie. Daar was 'n ander realiteit wat in my lewe te werk gekom. Daar was iets anders wat ek van myself gedink het as die realiteit. Daar was iets anders hoe ek myself gesien het as die realiteit. Ek het myself gesien as 'n gelowige. Ek het myself gesien as 'n morele mens met tye in my lewe. Ek het myself gesien as 'n kerkmens en of as 'n goeie mens. Maar ek was soos daardie man wat in kettinge gebind is, dit wat Spreuke 30 vers 12 sê, 'n geslag wat rein is in sy eie oë en tog van sy veiligheid nie gewas is nie. Jy sien, elke mens wat gebore word in Suid-Afrika is outomaties 'n Christen. Want dit is 'n Christenland, en jy word groot, en jy word gedoop miskien, en jy gaan sonnaarskool toe, en jou pa en ma is Christene, het sy weergebore al dan nie, en vir baie jare het ons in die kerk gesit, en elke môre gehoor ons as gelowiges hier. Sien, dit is 'n ander realiteit wat oor mense se lewens geskrywe is, en wat oor my lewe geskrywe was. En ek wonder of is daar miskien vanmôre iemand in hierdie diens oor wie se lewe ook so 'n ander realiteit is. Maar intussen is ek soos daardie persoon wat met kettinge geboei is. En daai kettinge is tweeledig. Sien, aan die een kant is dit dalk die kettinge van sonde wat jou vasgehou het. Jy sê ek is 'n kind van die Here, maar jy sondig doelbewus. Die Bybel sê, en dit is die liefde tot God, dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie. In 1 Johannes 2, as ons sê dat ons hom ken en sy gebooie nie bewaar nie, dan is ons 'n leenaar en die waarheid is in ons nie. As baie mense wat vasgevang is in sonde, in kettinge van sonde, verslaafdes, goddelose mense, verlore sondaars op pad na die ewigheid, maar ons glo. En ek was so, ek het geglo in Jesus. Ek het geglo dat Jesus vir my sonde gesterf het. Ek het geglo dat God die Vader is. Ek het geglo dat God, Jesus God is. Ek sou met mense gestrein beklei het. As ek kerk toe gegaan het en die predikant het nie met 'n toga gepreek nie, dan gaan ek nie weer na daai kerk toe nie, want die predikant moet, ek was 'n kerkmens, goeie mens. Maar daar was 'n ander realiteit. Die tweede binding in hierdie persoon se lewe is nie net die sonde wat hom bind nie, maar is die kettinge waarmee hy homself bind. Jy sien, want daardie punte wat daar langs aan is, hoe ek myself gesien het, is kettinge waarmee ek myself gebind het om die evangelie te kan hoor, want ek is 'n gelowige, so ek laat bind my. En ek is 'n kerkmens en ek laat bind my, en ek is 'n goeie mens en ek laat bind my, en so by so dat jy groot word en jy sien jouself hierdie goeie mens, jy is nie 'n verlore sondaar nie, jy kan nie die Here Jesus se genade sien wat jy nodig het nie, want jy is 'n goeie mens en jy bind jouself. En daardie kettinge hou jou ook in toom. Baie mense terwyl hulle in hulle huis is, daardie kinders, dan lyk hulle soos die dominee se kinders. Ek praat nie van die stout dominee se kinders, ek praat van die soet dominee se kinders soos myne. Ek spot. Hulle lyk goed as jy na hulle kyk. Want hulle is gebind deur hierdie kettinge waarmee hulle self laat bind het, goeie opvoeding. En dan gaan hulle uit die skool uit en dan doen hulle goddelose goed, dit wat Rudy van ons van vertel het. Dan breek daar die kettinge. Baie kere bind jy jouself so. En ek onthou tye in my lewe wat ek vir vriende gesê het dat hulle sal my nooit dood in 'n kroeg sien nie. Ek sal jou R50 gee wat my in 'n kroeg sien. Ek onthou my een vriend Engeland toe en hy
of hy was Pretoria toe, is voor Engeland toe, hy bel my nie, hy het 'n foto of iets gesien, ek was in 'n nachtklap, ek skuld om R50. Sien toe ek het uitgespreek het, toe is die kettings nog nie heeltemal gebreek nie. Nou so was dit in my lewe gewees, ek was een goeie mens in my eie oë, dit wat die spreke sê, geslag wat rein is in sy eie oë, en toch van sy veiligheid nie gewas is nie. Het is weer daar so vers in die Bybel. Hy sê daar is een geslag wat rein is in hulle eie oë, maar toch is hulle van hulle veiligheid nie gewas nie. Nou weet jy, dit is vanmôre van toepassing op verskillende groeperinge van mense, want jy weet, jy sit vanmôre mense wat in 'n Christelike huis groot geword het, en wat baie godsdienstig groot geword het, mense soos Dr. Willie Maree destyd wat gesê het, hy nie eintlik bewus was van sonde, hy het nie gevloek en al daai verskriklike dinge gedoen nie, hy was rein in sy eie oë, maar toch van sy veiligheid was hy nie gewas nie, want daar is alle veiligheid wat nie noodwendig vloek en syp is nie. En dan is daar groepering wat soos ek was, wat in die veiligheid van die wêreld was, en terwyl jy daar was, het jy gedink, jy is goed, en ek was so, ek onthou, byvoorbeeld, as 'n predikant drink, hy mag nie drink nie, maar ek mag drink. En ek het dit so gesê, ek het geglo die dominee moet heilig wees en hy moet 'n voorbeeld wees. En as die dominee met 'n drank logo op sy hemd sou in die kerk verskyn, dan gaan ek nie weer na die kerk toe nie. So dit was hoe ek was. Ek was 'n goeie mens, en, maar ek is maar net 'n mens. En julle weet mos hoe ons groot word, ons is maar net verlore sondaars. Maar in my binneste was daar 'n ernstige probleem. Hierdie persoon wat so gebuk sit in die ketting, daar was 'n ernstige probleem in daardie persoon se lewe. Ek was op daardie pad wat ons oor gepraat het, daar is 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar einde daarvan is weer van die dood. Ek was op daardie weg. Dit is 'n ander realiteit wat oor my lewe uitgespreek was. Maar gedurende, te midde van hierdie ander realiteit, het die realiteit steeds seëgevier. Ek het 'n ernstige probleem gehad en 'n ernstige sonde probleem. My hart het soos daardie hart gelyk verrot. En ek wil graag vanmôre met u praat oor 'n paar dinge wat in daardie hart was. In daardie binneste van my was daar sonde en hierdie sonde het in fases homself geopenbaar en vir my gewys wie ek regtig is tot by die dag wat die Here Jesus my gered het uit genade. En ek gaan baie op en af praat, want ek gaan met u oor verskillende aspekte praat, so ons gaan bietjie terug en vorentoe, maar in daardie hart van daardie jong mens, van wie die realiteit is, dat hy verlore sondaar was, was daar 'n ander realiteit, ek het myself goed gesien, maar hier in my binneste was daar 'n probleem. En hierdie probleem het om in die eerste plek geopenbaar in selfbejammering. Nou ek wil graag vir u vanmôre net sê, dit wat Jakobus sê is die waarheid, hy sê, versoeking, kom nie van God af nie. Maar hy sê, maar wanneer 'n mens deur sy eie begeerlikheid verlok en weggesleep word, dan baar dit sonde. En as die sonde, baar sonde. Jy sien, wanneer daardie eerste sonde in jou hart kom, dan baar dit nog sonde en nog sonde. Nou, jy is 'n verlore sondaar gebore, ek was 'n verlore sondaar gebore op pad hel toe, maar ernstiger het daar 'n dag in my lewe gekom wat hierdie dinge begin meer en meer en meer word. En die eerste ding wat in my lewe was, was selfbejammering gewees. Nou ek het groot geword met een ouer, my ma en my pa was vroeg uit mekaar uit en ek dink daar was 'n tweede poging en hulle was weer uit mekaar uit, maar as ek vanmôre vir eerlik moet sê dat ek op my een hand kan tel die kere wat ek onthou wat ek hom gesien het, wat ek my pa gesien het. So jy het groot geword sonder 'n vader, daar's baie mense wat vandag groot word sonder 'n vader. Maar sien, wanneer hierdie ding in jou hart kom, dan begin dit by jou 'n sonde wakker maak. Hulle noem dit selfbejammering. En dan sê mense, ag, maar jy het die reg om so te voel. Myself begin jammer kry. Die eerste ding wat in my lewe begin gebeur het, wat vinnig begin aanleiding gee het aan die volgende goed. Behalwe daarvoor dat ek sonder 'n vader was, het ek in 'n huis groot geword waar ons swaar gekry het. My ma moes gebuk gaan onder die las van 'n enkel ouer wees en daar was tye wat het met haar beter gegaan het en tye met haar swak gegaan het, maar te midde van dit alles het was ons arm gewees. Ons het nie 'n kar gehad nie, jy het geloop waar jy wil wees, daar was tye wat het baie swaar gegaan het en weer gee dit vir jou 'n geleentheid om jouself jammer te kry. En so het hierdie jong seun van kleinself in die eerste plek begin om homself jammer te kry.
En als je jezelf jammer krijgt, dan begin denk je, iemand schuldt jou iets, die wereld schuldt jou iets. Ek onthou hoe baie kere, ek is een jong seun geloop het, ek wou begin sport doen het, hier in die hoërskool, en ons het nie geld daarvoor gehad nie, en toe begin ek koerant aflever. Maar die koerant aflever doe my ma vir my op die voorwaarde, sy sal skuld aangaan om vir my die fiets te koop, en dan betaal ek die fiets waarmee ek gaan koerant aflever. En alles wat jy wou gehad het, moes jy op so 'n manier doen. Later het ek toe begin by 'n BP garage werk, so in die oggende koerante, dan sit skool, in die middag was het by 'n BP garage, en verder begin jy self jammer kry. En ek onthou geleenthede in my lewe waar ek nou met daardie fiets gery het van Kwaggafontein op die plotte waar ek by volstasie gewerk het. Op daardie stadium het ons gebly oorkant of daar naby Nouwiel in die middestad in Shortstraat en dan is die wiele pap of was iets fout met die fiets en dan stap ek. Dan stap jy daardie kilometers as 'n seun wat op skool is huis toe en dan ween ek en huilik en hoekom Here, hoekom? Dan vra ek die vraag, selfbejammering. Huilik. Maar hoekom moet dit so met ons swaar gaan? Hoekom moet jy so sukkel? Sien, dit was wat in hierdie lewe gebeur het en terwyl dit miskien sleg was, was daar geen plek gewees vir selfbejammering nie. Want dan begin hierdie vraag, maar hoekom ek? En ek het, by die afgelope tyd was ek by 'n konferensie, en 'n persoon het dit my baie mooi gesê, hy het met sy ouers gepraat oor onregverdigheid en oor dinge is nie dieselfde nie. En sy ma sê vir hom, seun, kyk na jou hand. En hy kyk na sy hand, hy sê, ma, kyk na my hand, wat nou? Sy sê, sien jy al die vingers, is dieselfde nie. Al die vingers is dieselfde nie. Nie onregverdig nie. Net alles is nie dieselfde nie. God sê onregverdig nie, die wêreld is daar nie gelykheid nie. Maar die eerste fase was hierdie selfbejammeringstoestand waarin ek myself gevind het. Dit het oorgegaan na haat. En dis die tweede stap. Want nadat jy jouself nou begin jammer kry en dink die wêreld skuld jou, nou begin haat jy die wat dit aan jou gedoen het. En 'n baie interessante vers vir die kind van die Here is dit wat ons vanmôre gelees het. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Weet jy hoe baie mense sit hier binne vanmôre en hulle haat mense wat hulle te na gekom het en jy het geen reg om hom te haat nie. Jy moes hom geëvangeliseer het. Jy moes vir hom gaan bid het. Want jy sien daardie persoon wat hierdie onreg aan my gedoen het, wat in hierdie opinie my pa was, wat nie daar was nie, wat nie vir ons gesorg het nie, het my onreg aangedoen in my opinie, maar hy kon nie beter doen nie, want die Bybel sê, want die vlees onderwerp hom nie aan die wet van God nie, ook kan dit nie, hy het nie ander keuse gehad nie, hy kon nie. Daar was nie genoeg kettings van opvoeding, of kettings wat hom nog vas kon hou, en hom kon bind nie, hy het net gewees wie hy is. En baie kere dan het ons haat teenoor mense in ons lewens, wat 'n verlore sondaar is. Jy moet nie hom haat nie, haat die sonde, haat die persoon wat hom dryf. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Het jy geweet dat wanneer daardie persoon by die huis inbreek, alhoewel hy nie vir hom 'n koppie tee gaan wil gee en 'n koek gee nie, hy is onder die beheer van die Satan. Dit help jou niks om hom te haat nie. Hy moet verlos word. Hy was ek. Ek is hy, hy is ek. Maar jy sien in 'n wêreldling, kom daai gedagte nie by op nie. Ek het rede om te haat. Ek het rede om te haat. En weet julle, nou dat ek self 'n pa word, nou besef ek eers die volheid van wat ek gemis het. En ek dank die Here dat ek dit nie toegeweet het nie, want ek weet nie waar sou dan gewees het nie. Nou dat jy tyd spandeer met jou seuns, nou besef jy eers wat het jy gemis al daardie jare? Haat. Die skrif sê elkeen wat sy broeder haat, 1 Johannes 3 vers 15, elkeen wat sy broeder haat is 'n moordenaar, en julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom het nie. Tel ooit aan daardie vers gedink, iemand wat 'n broeder haat, ons kan dit maar noem 'n vader haat, 'n moeder haat, 'n neefie haat, 'n niggie haat, 'n besigheidsman haat. Haat is die deel van God se plan nie. Maar in hierdie lewe van myself, as jong man, was dit die tweede fase, dat haat in my hart gekom. En wanneer hierdie selfbejammering kom en hierdie haat, dan begin jy hard word en jy begin 'n kors kry. En weet julle hoe ons, hulle sê moes 'n boer maak 'n plan. Dan begin ons 'n plan maak, baie keer onwetend. In ons binneste begin ons 'n plan maak. Dis maar die mense manier van selfverdediging. Jy bou iets op en ek bou toe vir my 'n ego op. Hoogmoed. Nou, jy sê dit is
dalk is so nie, dis hoe hoog moet begin. Jy begin dink meer van jezelf as wat jy behoort te dink. Paulus sê aan die Romeine, dat niemand meer van homself moet dink as wat een mens behoort te dink. Dis hoog moet jy dink meer van jezelf as wat jy behoort te dink. En ewe skielik het hierdie jong man, gebore in Suid-Afrika, begin om hoogmoedig te raak. Ek het nie sleg gedoen, miskien sê byvoorbeeld in sporte soos skaak of in wiskunde nie, so ek het myself bo die normale persoon gesit, yes, ek is slim en hulle is dom. En die mens het altyd gesê, joe, jy het mooi oogies, en joe, dis een mooi seun, dis nou na ek een baba was, en dan begin dink jy, jy is mooi, en jy dink meer van jouself, en ewe skielik begin hierdie hoogmoed groei. En ewe skielik is hierdie hoogmoed, is eintlik net een skerm, dat mense nie sien wie jy is nie. Dis al wat het eintlik is. Wanneer jy vir mense sê hoe mooi en hoe slim en hoe sterk jy is, dan is dit eintlik, want hulle wil nie, jy wil nie, hulle moet daai ding raak sien nie. Jy wil nie, hulle moet daai hart sien wat vol seer is en vol gate is en vol vrot is nie. Dis jou manier om het weg te steek. Hoogmoed. Nou ons lees rondom die duivel hierdie woorde in Jesegiel 28, waar hy sê, hoogmoedig het jou in hart geword oor jou skoonheid, jy het jou wysheid verdorwe weens jou glans, en ek het jou op die grond gewerp. God sê vir die duivel weens, hierdie hoogheid het hom neergewerk, en dan lees ons in Spreuke 18 vers 16, trotsheid kom voor die verbreking en hoogmoed voor die val. En weet hoe was dit die realiteit in my lewe, want het begin by selfbejammering wat iets is wat binnenkant is, en het het aangegaan na haat toe, wat mense nie noodwendig van weet nie, en het het oorgegaan na hoogmoed toe, wat lyk soos 'n goeie selfbeeld. Maar dan kom die val, want hoogmoed kom voor die val, dan begin die verskriklike dinge. Het is altyd so, hoogmoed kom voor die val. En een van die volgende dinge wat in my lewe oorgeneem het, of sondes wat vlam gevat het, was afgodery. En in my geval sport. Hulle sien, want jy kry jouself jammer, en jy het haat in jou hart, en jy is hoogmoedig, en jy moet op 'n manier kom, want jy het 'n probleem. Al hierdie verskillende dinge wat jy begin te doen, selfbejammering maak nie die gate toe nie. Haat maak nie die gate toe nie. Dit alles wat jy doen, is soos pleistertjies wat jy probeer plak in jou eie krag, om daar die lelike hart weer mooi te maak. Dit maak het nie toe nie. Hoogmoed maak het nie toe nie. Ek kan vir jou sê, ek is mooi soos ek wil. As ek vandag in die spieël kyk, is die realiteit nog steeds daar. Ek kan vir jou sê, ek is slim soos ek wil, as die realiteit van ek alleen is, is daar. En jy sal baie keer vind in goddelose mense, nie net goddelose mense nie, maar baie kere kan een goddelose mens nie in stilte wees nie. Dit is bitter moeilik. As jy by die huis kom, is die radio altyd aan. Die TV is altyd aan. Daar moet altyd iets in die agtergrond wees. Dit is verskriklik moeilik vir 'n persoon wat sy hart so lyk om in die stilte te wees. En in tye en fases van my lewe het dit erger geword. As ek in die aand gaan slaap, dan sit ek 'n musiek DVD aan. En hy speel tot ek in die slaap raak. Want jy kan nie stil wees, jy moet die hele tyd flieks kyk, jy moet die hele tyd met iets besig wees. Want wanneer jy stil raak, dan is daar gewete, dan begin hierdie dinge jou plaai, begin jou opvreet. En, wie goed kon nie dit regmaak nie, en ek pak die volgende ding in sport. En ek het begin as jong seun met kickboxing, en ek het van vroeg af redelik goed gevaar daarin, om een of ander rede was ek anders as ander mense, dit was lekker as iemand my raak slaan, en dit bou hierdie hoogmoed nog meer op. Dit was vir my een sport gewees, en in die begin was dit net 'n sport, maar later het hierdie sport 'n afgod geword. Nou, ek het nie 'n probleem met sport nie, ek glo dat sport goed is, dit is 'n manier vir mense om te socialiseer, is mense om fiks te bly, maar weet julle, wanneer raak sport 'n probleem? Wanneer dit gaan oor wat kan ek verwerf daardeur? Hoe kan ek myself opbou daardeur? Wanneer dit nie meer gaan oor iets wat jy doen vir ontspanning of vir plesierie, maar dit raak 'n dryf. En sport het by my 'n dryf geword. Ek het vroeg in my lewe amateur toernooie bygewoon, en ek onthou dat ek die eerste keer SA kampioenskappe toe was, en daar gewen het, en ek kry so 'n brief, en ek het die jou briefiekies mag gebere, dat jy nou uitgenooi is Griekeland toe. Maar ek kon nie gaan nie, want jy om Griekeland toe gaan, jy is jy amateur, jy betaal vir jouself. En dan help het weer die selfbejammering, oeh, ek het nou nie geld om te gaan nie. En later het ek toe professioneel begin beklei, en sport het so 'n groot deel van my lewe begin oorvat, dat ek tot 6 ure 'n dag van my lewe op 'n stadium geoefen het. Nie 'n minuut Bybel lees nie, maar 6 ure 'n dag van my lewe het ek geoefen.
So as ek opstaan in die oggend, dan oefen ek. In die middag, dan oefen ek. In die aand, dan oefen ek. Ek het klasse gegee. Sport het so alles begin oorheers in my lewe, want dit was die manier hoe ek gedink het ek hierdie gebroken hart, hierdie stikkende hart weer kon heel maak. Dit was een manier wat ek een pleistertjie kon opplak en geglo het dat dit gaan regmaak. Maar dit werk nie so. Hoe meer, minder het werk, hoe meer pogings het jy in, hoe harder werk jy. Dis so ons is. Ons probeer ons self red. Ons probeer ons self gered kry op een of ander manier. En dit was so by so gewees dat met respect gesê kon my ouma doodgaan en ek sal die begrafenis mis as daar toernooi is. En ek hoef eers te beklein nie, net jy van my mense hoef te beklein. Ek sê my jy troudag gemis het, as dit nie was vir die Here se genade. En die sport was alles vir my gewees. Afgoderij. Nou, daar is een baie interessante vers, en ek wil het daar ook bykie buiten die context gebruik, is dat vandag is afgoderij een van die grootste probleme van ons land, van Suid-Afrika. Sport is een van die grootste afgoderij van ons land. En ek lees daar in Jeremia die woorde, wat hy sê, die kinders maak hout by mekaar, hy praat oor afgodediens, hy sê, die kinders maak hout by mekaar, en die vader steek die vuur aan, en die vrouwe knie die deeg om koeke te maak, vir die hemelkoningin en vir die ander geoude drankoffers uit te giet. En toe ek die vers gelees het, baie jare terug in Jeremia, toe wys het vir my dat afgoderij is een familiesport. En het julle gesien hoe sport vandag een familieding geword. Die kinders maak die hout by mekaar, hulle doen die werk, hulle oefen, hulle speel rugby. Die pa staan aan die kant en hy steek die vuur aan en mama sorg dat daar net genoeg koekies is, dat hierdie seentjie kan die beste wees. Dis 'n familiesport. En baie van ons moet vandag bietjie onsself ernstig vra wanneer ons in hierdie goed betrokke raak. Is sport vir my 'n afgod? Of is sport vir my ontspanning? Onthou, alles wat die Here gegee het vir goed, sal die duiwel gebruik vir sleg. Ek het altyd gesê, ek wil een paar mense eendag nooi vir een groot rugby game in een van hierdie loosies, want ek nooi hulle vir dienste en hulle kom nie, miskien as ek hulle nooi vir die springbokke sal hulle kom, dan kan hulle net aan my openbaar wees hulle God. Dis baie mense. Hy sal een kamp mis, want daar is een belangrike fietswedren. Hulle weet, daar is een ding wat my gebeur het, nadat die Here Jesus my siel gered het, en ek het by die kamp genoem, ek het een fietsrit gery elke jaar, en dit was vir my alles. My vakantie elke jaar was fietsry van Johannesburg af Kaapstad toe, 2000 kilo's, 9 dae. Dit was my vakantie. So as ek verlof van die jaar, dan ry ek fiets van Kaapstad af, ach, Johannesburg af Kaapstad toe. En ons ry elke dag, en ons kom daar in Kaapstad die vrijdag, en saterdag is ris ons, en sondag ry ons die agus. En weet hulle toe die Here Jesus my siel red, uit genade, toe het ek een probleem. Want ewerskielik wil ek nie een diens mis vir die agus nie. Maar weet hulle wat, en u kan het neem, is vir my getuig hoe dit in my lewe was, ons moes kwalificeer om die agus te kan ry, so in een van die groot reise wat jy kon ry, was die ou FM Classic. En weet hulle, kom het ek nooit weer kwalificeer om agus te gaan ry nie, want die ou FM Classic is op die sondag. Sien, en vir my was dit nie moeite werd nie. Dit is my belangrik genoeg hê. En ek het my vrou gesê, as ons kinders eendag miskien in 'n sportspan is, en hulle is die eerste span, en as die eerste span uitstryd, en het val op mis dan maar pa naweek, dan mis my seentjie die eerste span uitstryd. Ek mis nie een misvakkamp vir enigiets wat die wêreld bied nie. Once in a lifetime show, once in a lifetime game tussen die bokke, kwalifiserende reis vir die reis wat ek graag wil ry. Dis hoe jy jouself toets. Waar staan die Here in jou hart? Want jy sien, in herlewingstye was daar 'n persoon gewees, wat gesê het, hy wil nie 'n diens of 'n bidtuur mis nie. Elke geleentheid het hy bygewoon, want hy het gesê, miskien kom die Here vandag in herlewingsvuur, en ek is nie daar nie. By elke geleentheid was hy daar, en hy gesê, Here, buig my, maar weet hoe is dit by ons? Ach, die Here sal nie vanavond kom nie, ons mis vanavond. Die Here sal nie môre kom nie, ons mis môre. Die Here gaan nie by hierdie Bybelstudie wees nie, ons mis het. Vir die kleinste goeie afgoderij. Die volgende ding wat in my lewe gebeur het, was pornografie. Vroeg in my lewe, stalk een bietjie voor sport, het ek as jong seun, het ons betrokke geraak met pornografie, ek noem dit vanmôre, en ek toe ek vanmôre daaraan dink om met u te praat oor my getuienis, toe dink ek aan wat is die doel, want ek gaan 'n paar goed sê waaroor ek nie trots is, en goed wat ek nie wil hê, u moet dink is wonderlik nie. Maar toe dink ek die doel is in die eerste plek om God te verheerlik, deur te wys wie ek was en hoe ek was.
Hulle sien, want ek onthou myself een dag ry in die strate daar voor Pretty Garden verby en ek bid op daardie stadium 'n geruime tyd vir 'n persoon wat in drugs betrokke is. En terwyl ek bid en ek bid al lank vir hom en ek praat al lank met hom en ek het al 2 ure in die môre in sy dronk toestand met hom gaan praat en ek het hom gaan opsoek by die dam waar hy aangeval is. En ek dink so by myself, maar kan die jou gered word? En toe ek dink kan hy gered word, toe besef ek maar waar was jy? Jy sien hoe verder jy wegkom van jou reddingsdag, hoe meer vergeet jy wie was jy? En dalk is dit 'n persoon wat hier sit vanmôre. Wat sê, maar ek sit vasgevang in van hierdie goed. Miskien is daar 'n persoon wat voor jy bid om vir jou hoop te gee. Die Here kan 'n siel red. En daarom het ek gedink om ook hierdie te neem, want dit is iets wat hou nie oor trots is nie, is skaam, maar as 'n jong seun staan dit 6 rondom daar, het ons as 'n groepie begin en ons het van hierdie boeke in die hande gekry wat hulle genoem het Scope daardie jare. En in daardie jare was nie vrouens naak soos wat hulle vandag is nie. Hulle was in onderklere, hulle was in nagklere, hulle was in sulke tipe van goed. En dit was die skoop wat ons gekyk het. En dit was pornografie. Vandag is dit 'n ding wat verskriklik baie families uit mekaar uitskeer. 'N ding wat baie mense vasvang en vashou, laat hulle nie kan loskom nie. Want ons het verskonings gemaak. Nou as 'n mens daardie woord gaan opstudeer, pornografie, dan beteken dit enige tipe van foto of video grafie wat ontwerp is, om wel eens by die kyker te verwerk. Sien, jare later het die mense dit opgedeel in 2 afdelings en hulle het gesê, ons kan nie meer dit die een ding noem nie, want hierdie wat ons altyd gekyk het, is vandag net glamour photography. Jy loop in die winkel, dan sien jy een van hierdie tydskrifte en die vrou kyk daar met sulke oogies na jou, dis glamour photography. En wanneer hulle nou naak is, dan is dit pornografie. Maar die Bybelse woord sluit al 2 in 1. Enige manier van foto of videografie wat ontwerp is om welis te verwerk. Weet jy hoeveel advertensies moet jy ophou kyk as jy TV kyk? Dan sê die vrou op die trekker, sy het niks plek daar nie, maar die manier hoe sy kyk, al het sy klere aan, is om welis te verwerk. Dis pornografie. Dis waar het begin. Wanneer jy op WhatsApp die fotootjies kyk van die meisiekinders en jy begin na begeer, want die Bybel sê, hy wat na 'n vrou kyk om haar te begeer. Dit is egbreek. Sien, pornografie is nie net wanneer jy uitgaan en kaal goed gaan kyk, dit eindig daar. Maar het begin wanneer mens dinge toelaat oor jou lewe wat nie moet wees nie. En het was so met my lewe. Die volgende was tabak en alkohol. Nou, en ek sien die tyd raak vinnig by, hierdie jong man wat op 'n stadium in sy lewe gesê het, hulle sal my nie dood in 'n kroeg kry nie, het toe die eerste keer daarna 'n plek gegaan en begin drink, en dit het verskriklik geraak, ons het so erg gedrink, en ek sal die paar opnoem, opsit sommer, dat, jy weet, ons het elke week beginne drink, en dit het so erg geraak, dat ek en my vriend, ons het weeklikse salaris gekry, so jy budget vir 4 weke, 4 weke betaal jy alles wat jy moet doen, jou huur, en dan 5 maande van die jaar het 5 vrydag, so jy drink elke vrydag, maar die 5de vrydag, dan jou hele pyn daar verdrink, en dan ons het uitgedrink, en terwyl ons met hierdie drank besig was, was ek baie skaam en teruggetrokke, en dit was vir my moeilik om met mense te praat, ek kon nie na 'n meisie toe loop, onthou daar is pornografie, daar is wel eens, as hierdie dinge maak, maar ek kon nie na 'n meisie toe loop en vra wat jou nommer, of wie is jy, of hoe gaan dit met jou nie, so die ding wat my toe na hoerery toe getrek het, was dans, jy sien, want het was makkelijk om vir die meisie net te sê, kom dans met my, want dan is die bruggie gebreek, die skaam bruggie, want dis mos onskuldig, ons dans met mekaar. En so het ek in daardie lewe gegaan, en met dit het dobbel gekom, want ek en hierdie vriend het later vir mekaar gesê, maar, jy weet, sondag as die klaps toe, nou waar drink ons dan? Dan ry ons hier na Tabanjo Sand toe, nie na die Swartberg om te klim nie, ons het gery na die casino wat toe nog daar was. Want daar is drank by die casino, en dobbel ons. En so raak die dobbel so lekker, dat ons toe vir mekaar sê, maar weet julle wat man, ons gaan nou hierdie geld uitdrink vandag, en dis eintlik nie goed nie, want môre word ons wakker, maar nikkie, kom ons gaan casino toe, dan dobbel ons. En as ons wen, dan ons moet nou baie meer. Maar ons gaan nog steeds wakker word met niks nie. So het ons gewen, dan drink ons meer. Laterhand het dit so geword, dat dit nie meer net sondag was nie, ons het nou maar vrydag gaan dobbel, sondag gaan dobbel. Op 'n stadium van my lewe het dit so erg geraak, dat ek gedrink het maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag, saterdag, en sondag het ek by een of ander restaurant gaan sit en drink, want ek kon nie alleen wees nie. En alles wat daarmee gepaard gaan. En in hierdie lewe waarin ek myself bevind het, met hierdie hart wat verrot is, hierdie hart
wat vol van zelfbejammering is, vol van haat, vol van hoogmoed, vol van afgodedienst, vol van al die verschillende dingen wat ik opgenoemd heb, en elke ding wat ik aangepakt heb, was geweest een manier of een manier wat ik kon proberen om hier die hart niet heel te krijgen, die leemte gevuld te krijgen. Hoe meer ik dit gedoen heb, hoe minder heb ik het recht gekregen. Maar er was tye van discipline, en dis waar skyn heiligheid inkom. Ek onthou ek het by 'n kroeg gesit saam met 'n vriend. Ek sê, Jesus, wil ons net kyk, laat ons nie alkoholiste word nie. Kom ons probeer 3 maande ophou drink. En ek hou op drink vir 3 jaar. Hy het dit nie gemaak nie, maar ek het 3 jaar nie 'n druppel gedrink nie. Maar ek het nog steeds al hierdie ander dinge gedoen. Alles was in my hart. En dan kom daardie kettinge waarmee ek my weer bind, nie ek drink nie. En ek praat ewe skielik weer mooi woorde, ek vloek nie meer nie. En wie wat dan eendag, dan breek ek die ketting weer. So discipline kan baie maak, jy kan vanmorgen hier sit, en jy kan sê, maar ek doe nie al hierdie dinge nie, jy kan een goeie gedisciplineerde mens wees. Maar ergens te breek die ketting weer. En ek onthou dat ek toe op een stadium in een kroeg begin werk het, en ek het een predikant daarover gaan sien, en gevra as het recht is een kind van die Here in een kroeg werk, onthou, daar is een ander realiteit oor my leven as die realiteit, dis die een wat ek vir myself opgemaak het. En ek onthou die predikant het gesê, ja nee, geen werk is verkeerd nie, jy kan maar in die kroeg werk, mits jy die mense net nie dronk maak nie. Maar snaaks genoeg, dat die predikant nie geweet het, Habakuk 2 vers 15 sê, wee hom wat aan sy naaste sterk drank gee. En daar het ek vrymoedigheid gehad, ek het daar in die kroeg gewerk, en nog meer dronk geword. My lewe het so agteruit gegaan, dat hierdie jongman, en as klein seun wat op 'n stadium gesê het, ek wil eendag 'n predikant word, hierdie jongman wat gesê het, jy sal my nie dood in met 'n dop in die hand, of in 'n kuierplek sien nie, is ewe skielik elke dag van sy lewe. Het later aan so sleg geraak, dat ek gedrink het in die oggende, dan 10 uur, dan eet ek die hele pakkie triplex mins, want ek moet gou 'n klas gaan aanbied by die gym. By die mense net die ryk ek het gedrink het. Skyn heilig. As ek by die gym kom, is ek hierdie ou. Gedisciplineerd. So ek het nie opgeoefen nie. Drinkvaks. 6 ure 'n dag. Joef, hy oefen hard. Maar min wetend as hulle praat, dan staan ek net so 'n bietjie, want hulle nie ryk wat het ek als gedrink het. Het het so sleg geraak, dat ek onthou, by geleentheid, het ek voor my huis aan die uitgepaas van dronkheid. Een ander keer op 'n straathoek, waar 'n bedelaar gekom het, en my daar wakker gemaak het. Ek het in nachtklaps, aan die, so dronk geworden, gaan ek na die mansbadkamer, sê te veel mense, gaan ek in die vrouwmensbadkamer, dan sluit ek om, en pas ek uit op die vloer. In die middel van die nacht, word ek wakker, hulle probeer die deure afskop, want die is iemand wat slaap hier binnen. Maar julle sien, hierdie skynheiligheid het het so reg gekry, dat ek met tye hierdie ketangs kon bind, dan sê ek tussen mense, en dan breek het weer. En dan bind ek myself weer, en dan breek ek het weer. Ek kon net nie vrykom nie, ek kon net nie een manier kry, om daar die gebroke vrot hart heel te maak. Want ek in die aande alleen lee, dan bejammer ek nog steeds myself oor my kleintyd. Want ek aande alleen lee, dan denk ek nog steeds aan hoe haat ek. Want ek in die aande alleen lee, dan val die masker nog steeds af. Jy is toe nie so mooi soos jy gedink het nie. Jy is toe nie so slim soos jy gedink het nie. Jy is toe nie so goed nie. Jy sien, en dan het iets nodig. En dan het ek myself weer oorgegee aan drank. Julle sien, ek was 'n sondaar, 'n slaaf in kettings verbind. Sport het goed gegaan, ek het meer as 1 SA titel in my lewe verwerf, en mense het gedink ek is goed, en ek was goed gewees. En mense het gedink ek is slim, want ek het vir hulle gesê ek is slim. En baie mense het my gesien as the man's man. Ek het reg gekry om myself so te positioneer in die wêreld, laat hierdie ander goddelose mense opkyk. Ek kry eintlik so skaam as ek dink aan mense soos Bani, wat vandag deur die genade gered is, en ander jong manne wat by my skopboks wat ek gesleep het na die hel toe met kettings. Maar hulle het so opgekyk na my, want hierdie is 'n wonderlike persoon. Min wetend was ek 'n slaaf van sonde, gebind in kettings. Maar toe gebeur daar 'n wonderlike ding in my lewe in die jaar 2006, 31 Desember, my ma was nog nie gered op daardie stadium nie, maar sy kry 'n boodskapie, en op daardie stadium het ek nie meer kerk toe gegaan nie. Ek het gesê, dis skyn heilige mense wat kerk toe gaan, want jy weet, ek sit werkings in die kroeg, ek sien vandag die, vanaan die ouderling, sien ek dronken met ander vrou flirt, terwyl hy getroud is, en môre sien ek, hy staan met die sakkie, en hy vat my geld by die kerk, so ek het nie meer kerk toe gegaan nie. En my ma het ook nie regtig kerk toe gaan op daardie stadium, maar sy het 'n Bybelversie gekry,
op een wonderlijke manier. En zij stuur om van mij, maar zij stuur net die tekstverwijzing, Jeremia 29, vers 11. En ik zal het nooit vergeten, 31 december is oudjaars aan, dis die groot drinkdag vir manne soos ek. En ek kry die vers op die ding, en ek denk, ek gaan nou nie Bybel lees, ek het in elk geval nie meer Bybel gelees, ek het nog steeds geglo, ek het nog steeds gedink, ek is een kind van Here, ek het so een blauw boksie Bread of Life kaartjes gehad, elke oggend as ek opstaan, lees ek een kaartje, en sit ek om achterin. Dan voor ek by die deur uit is, kan ek nie eens een vers onthou het nie. En my ma stuur vir my daar die versie, wat sê Jeremia 29 vers 11, en ek vat die foon so, en ek sit om een kant, en is nou drinktijd, wat sê een bybelleesery is hierdie nou? En ons gaan uit en ons drink, soos die gewoonte is. En die volgende morgen staan ek op, en ek word wakker, en die kop is bietjie seer, en het is nie baie lekker nie, maar ek is een kind van die Here, en ek is een gelovige, so ek gaan eerst na my blauwboksie toe, en ek haal my kaartje uit, en ek lees Jeremia 29 vers 11, want ek weet wat een gedagte is, ek kan gaan die hele koester, gedagte is van vrede, en nie van onheil, om vir jou hoopvolle toekomst te geen. Terwijl ek het so lees, val daar skok oor my, ek denk, hoor hierdie Jeremia 29 vers 11 klink bekend. En even skielik besef ek, maar wacht, ek vat die telefoon, en ek vat die boodskap, en dis die vers wat my ma vir my gestuur hierdie aand. En die reddende genade van God verskyn na my, ek sê gered daar nie. En net daar besef ek, maar hoor jy, jy is op een verskrikkelijke pad. Hier is iets as fout. Jeremia 29 vers 11, ek weet wat sy gedagtes, ek kan gaan hele koester. Gedagtes van vrede nie van onheil, om vir jou hoopvolle toekomst te geef. Baie stadium het ek nie een hoopvolle toekomst nie. Wat sy hoop het die persoon wat in die kroeg werk, wat de toekomst is daar, jou leven is dronk, je moet samen met die mensen drinken, anders werkt het niet. En ik schrik mijn boeglam daar. En ik besef maar als iets meer omtrent die Here, als wat ik gegloed. Maar ik heb het voor je op die slide gezet, want ik wil hee, je moet het inneem vanmorgen, dat die reddende genade van God het aan mij gekomen op mijn slechtste, binnen die kroeg, waar ik gestrand dronk was. Want Christus bewijst zijn liefde aan ons daarin dat Christus voor ons gesterf het. God bewijst zijn liefde daarin dat Christus voor ons gesterf het, terwijl ons sondaars was. In daar die toestand kom die licht van die Here Jesus en hy skyn. En ek onthou, ek het daar begin om nie Bybel te lees nie, om meer versies te lees. Ek het ewe skielik begin besef, maar ek moet uit hierdie bedrijf uit. En ek vat elke oggend staan ek op en dan vat ek my blauw kaartje en dan vat ek om saam werk toe en ek by die werk leer gehad, waarin ek die drank optel en so meer. En dan plak ek die kaartje. Die een kaartje, volgende kaartje, volgende kaartje. En dan elke dag dan sit ek binnen in die kroeg en bid ek, ach Here, wijs vir my wat is die plan, wijs my wat is die doel, ongereed. Jy sien, as gevolg van dit het daar iets gebeur in my lewe, daar het 'n soeke gekom, want baie mense sit verlore, maar hulle weet nie dat hulle moet die Here soek nie. Jy sien, die reddende genade van God kom na jou toe wanneer jy dit die minste verwag. Die reddende genade van God kan vanmôre tot jou kom, wanneer jy dit die minste verwag, kan die Heilige Gees kom klop en sê, dit is jy, jy is nie gered nie. Maar dan moet jy jou kant bring, jy moet soek. En ek onthou hoe dat ek begin Bybel lees het, en ewe skielik het my populariteit by die kroeg geval, want ewe skielik drink ek nie saam met die ouens nie. Gewoonlik die eerste ouens inkom, ag, het begeerigheidsmanne, vat ons een shot of twee, maak een paar grappies, dan gaan kyk hulle gou of dinge by die kantoor reg, dan kom hulle terug, en dan so gaan ons aan. Nou ewe skielik tel ek die stok, en gesit ek bo in die kantoor, en bid ek, en vraag Here, wat. En dan begin hulle, jy begin bietjie onpopulair raak. En weile gaan verby, en 'n vriend van my by die gym, sê vir my, maar kom ons begin 'n gym. Kom ons begin 'n ander gym. En hier is my kaartjie uit. Uit die kroeg uit. En onthou, ek glo nog, ek is 'n kind van die Here, en die Here is my goed, terwyl ek goddeloos is. Want my hartsondes het die weggeraak, die verrotte hart het die verbeter geraak, maar daar is een soeke. Was iets anders in my lewe. Ek onthou na die tyd toe ek getuig het aan mense, oor hoe die Here Jesus my siel gered het, 'n predikant by 'n kerk. Toe sê hy, man Henk, maar sê nou maar jy dood gegaan, net kort na die 31ste December 2006, dink jy nie, jy sou hemel toe gaan nie. Ek sê, want ek sou nog steeds hel toe gaan, want ek was nog steeds verlore. Ek sê, maar, ek sou nie dood gegaan nie, want dit was Godse genade tyd. Want die reddende genade van God het hulle allemaal verskyn. Die Here sal het geen mens dood gaan voor sy genade aan jou verskyn het nie. En in gedurende daardie tyd het ons die gym begin, dit het baie swaar gegaan, want ons begin hier by huis, by Prellerplein, dit wat vandag as Quest Gym bekend staan, en jy begin daar, dit was 'n vroue gym, jy maak het nou unisex, en jy sit met een kliënt vir die maand. En weet julle wat, die Here was so goed vir my gewees, dat net voordat ek daai stap gemaak het, kon ek al my skuld afbetaal, ek nie 'n sent skuld nie. Ek het die kredietkaart en al goed, en ons begin hierdie gym, en ek onthou die eerste maand, kry ek R200, een kliënt, so 'n bietjie geld in.
So, hoe betaal jy hier kredietkaart? So gaan jy aan. En ek onthou die tweede maand raak het beter en die derde maand. En daar was een maand gewees wat dit was die laaste. As ek hierdie maand nie iets kry nie, dan is het voorbij. En daardie maand verdubbel my kliëntebasis, my pay verdubbel. En ek weet wat, dit was een wonderwerk. Ek kon alles betaal het sonder om 'n cent oor te hê. En in die volgende maand verdubbel het en ek kom weer uit my skuld uit. Maar gedurende hierdie tyd het ek begin boodskappe luister. Ons het begin preke luister, DVD's luister. Gereeld het mense ons gekry, dan kyk ons na DVD's. Ek het 'n show nou ontmoet in hierdie tyd. En dan sit ons en kyk ons preke nog steeds ongereed. En my ma begin toe by Ebenezer besoek. En soos wat ek begin goed lees en sy sien ander waarhede en spesiale reeks dienste wat hier aangebied is, waaroor sy praat, en dan praat ons met mekaar oor die goed, en sy is met iets nog bezig, en ek sê nog een dag van, hierdie klink vir my bykie na sekte. En sien ek kom uit die NG kerk uit, ek soek net die NG kerk waar die dominee nog glo. Dis al wat ek soek niets anders. En om een of ander rede, ek weet nie hoe dit in die lewe gebeur het nie, nooi my ma my of, keer ek goed, en ek sê, maar kom ons gaan, ek wonder, miskien net sy my net geïrriteerd, en toe sê ek vir Shona, kos gaan nou net een keer, want ek het geglo, hier is een sekte, ek wou nie na Shona se kerk toe gaan nie, want die dominee preek te lang, en ek moes altyd vast sê, as hierdie predikant oor die tyd gaan, dan staan ek op en ek loop. Weet, ek beklei met hou oor haar dominee se goed. En ons kom na die dienst toe. En ek onthou, ons het so aan die rechterkant, my rechterkant, julle linkerkant gesit, en na die spreek daar boodskap. En wie julle daar die dag, toe klink die evangelie vir die eerste keer of het sin maak. Ek het nie gered geraak nie, ek is mos 'n kind van die Here. Ek het nog steeds geglo dat ek glo. Maar by daardie diens, terwyl ek daar sit, kom hy by die einde en hy sê nie, die tyd het my gevang soos die tyd my nou gevang het. Hy sê, ek moet my haas, ek moet klaarmaak en het voel of ek kan opspring in my stoel en sê, oom, dominee, moet nie vandag ophou nie, praat klaar, dit klink, dit maak sin. Maar jy weet, binnen daar die volgende 6 weke was ek nog meer goddeloos as van tevore. Nog erger dinge gedoen. En ek kan nie vir jy vertel waar ek oor ons was nie. Maar 27 Oktober van die jaar 2008, 'n jaar en 10 maande nadat ek bewus is daarvan dat die Here sy reddende genade aan my gekom het. 'N jaar en 10 maande van hierdie proses van tyd van soek, en ek het nooit die waarheid gehoor, niemand het vir my gesê ek is verlore nie, niemand het vir my gesê ek moet gered word, niemand het vir my gewys hoe lyk die weg nie. Toe kom ek by hierdie kerk en in die 27 Oktober preek om na dis 'n boodskap, en ek weet nie waar hoor nie, maar ek onthou by die einde, toe maak hy 'n uitnodiging. En by daardie uitnodiging sê hy, as daar iemand vandag hier sit, wat nie seker is dat as jy vandag sterf, jy na die hemel toe gaan nie, steek jy hand op. En nou sit ek daar en my hart klop in my keel en ek is bietjie benoud, maar terselfde tyd is ek kwaad. Want ek weet, beklei in hierdie kerke, hierdie charismatiese kerke, hulle was lief vir my gewees. Een van hierdie groot predikante pastoor het eendag vir my gesê, Henk, as ons jou net kan kry by ons kerk, dan sal die kerk baie beter doen, want ons vang die groot vis, dan trek hulle die klein vis. Kan jy sien hoe streel hy my nog in my hoogmoed? Een kerk, ek het binnen in die kerk een SA-titel voorover nou uitgeslaan. En hierdie kerk het uitnodigings gemaakt en dan die mense omgeval en allerhande snaaks goed. En ek sit daar en ek is benoud. Ek weet, ek het nie sekerheid nie, maar ek is kwaad, want is hierdie nou weer een van die kerke waar die mense weer net gaan omval. En na die tyd sluit af, ek steek hier my hand op hier, en hy sluit af en hy sê, as daar iemand hier sit vandag wat nie gered is nie, al het jy nie jou hand opgesteek hier, en jy wil net meer hoor, bly achter. En ek staan so op en ek loop so in die gangiekie af, en toe ek by die gangiekie kom, my hart wat benauwd is, toe sê iets vir my, jy kan nie hier uitgaan nie. En ek onthou, ek is die jongman wat hoogmoedig is, vol van myself, hoe in die lewe sal ek nou hier voor en toe kom, en vir mense wys, ek is een verlore sondaar, ek gryp my meisie vir my sy hande so lekker vast vir Shona, en ek sleep pas om myself. Want morgen kan ek dalk een verskoning maak, dit was sy. En weet julle wat, ek was net so afhartig soos wat ek uitgekom het, sit ek in die gebedskamer, oom Danie praat met my, en terwyl ons daar praat, is dit vir my moeilik om te herken, dan sal ek sê, ja, eindelijk weet ek die goed, maar ek weet eindelijk niks nie, maar eindelijk weet ek die goed. En hy bid een gebed, en ek bid een gebed, en ons stap uit, en Shona kry my buiten, en sy sê vir my, so wat het jy vandag, of wat het gebeur, nee, niks wat ek jy geweet het. Hoogmoed. Maar weet julle wat, daar die aand toe ek by die huis kom, want hy het vir my papierkie saamgegee om daar nie. Daar die aand toe ek by die huis kom en ek sien niemand kyk hier, toe gaan ek gauw skel om een kant. En ek maak hy boekie oop en ek begin om lees. Die papierkies. En terwyl ek om so lees, kom ek by een versie wat sê, as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om jou sonde te vergewe en vir alle ongeregtigheid te reinig.
Wie hulle net terwijl ik daar sit, val hierdie maskerkie af. En ek herken voor Here, ek's verlore. Sê vir hom, Here, maar u sê, as ek my sonde bely, ek bely my sonde vandag. U is getrou, u sê, u sal my vergewe. En ek staan op, en die Here doen vir my 'n wonderwerk. Hy skep in my lewe, en hiermee sluit ek af, 'n nuwe realiteit. Daar was 'n realiteit oor my lewe, die realiteit, daar was 'n ander realiteit, maar weet julle wat, boonbehalwe dit alles, wat ek van myself gesien het, en wie ek was, kom my en hy skep vir my 'n nuwe realiteit. En ek was gebore sondaar, en hy skenk aan my dit wat Johannes 3 vers 3 sê, voorwaar, as iemand nie weer gebore word nie. En in Johannes 1 vers 12 sê, maar aan hulle wat hom aangeneem het, het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed, of uit die wil van die vlees, of uit die wil van die mensie, maar uit God gebore is, hy maak my weergebore kind van God. En weer die tweede ding wat hy vir my doen, hy veroordeel my nie, hy sê nie vir my hoe sleg ek is nie, ek het dit geweet, hy kom na my toe, en hy maak my vry van daardie ketangs wat my vasthoud, beide die ketangs van sonde, van slawerny. Want in Johannes 8 vers 34 sê, voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat die sonde doen, een slaaf van die sonde is, vers 36, maar as die Seun jou vry gemaak het, sê vry, hy maak my vry van die bande van sonde. Eerste ding, tweede ding, hy maak my vry van die bande van goeie mens wees. Dit wat my gebind het. En die derde ding wat hy skep vir my, hy geef my die ewige lewe. Ewe skielik is hier die jongman, gebore 27 September 1979, nie meer op pad hel toe. Ewe skielik is hier die jongman op pad hemel toe. Die Here skep een nieuwe realiteit in my leven. En ek staan op daar, ek het die Here geglo, ek het vir hom gesê, Here, u sê, as ek my sonde bely, die geweer is so eenvoudig, as ek my sonde bely, hy is getrou en regverdig om hierdie sonde te vergewe. En ek gaan aan met my leven, had nie liggie geskyn nie, ek het nie gevlieg nie, ek gaan werk toe, en ewe skielik het ek 'n opgewondenheid oor die woord van die Here. Ek begin praat oor die Here, ek begin praat oor die dinge van die Here. En 'n kollega na 3 weke kom na my toe, hy sê, Henk, iets het in jou lewe gebeur, jou lewe het verander. En weet julle wat toe, daai persoon vir my sê, jou lewe het verander, toe kry ek die getuienis van die Heilige Gees, dit wat Romeine 8 vers 16 sê, sy gees getuig saam met my gees, dat ek 'n kind van God is. Dis asof ek in my geestesoog een lysie begin maak, ek sê, Henk, wanneer laas het jy gevloek? Ek en vriende het mekaar geboodskap, mekaar uit mekaar gevloek, het was een grap. Wanneer laas het jy na 'n vrou gekyk of pornografie? Wanneer laas? En ewe skielik begin ek so regmerkies maak, en ek sien hoe daar die ketangs verbreek is, daar die dinge wat my vasthoud, daar die dinge wat selfs toe ek ophou drink vir 3 jaar, kon ek van hierdie dinge hier binnen nie toe ontsla raak nie. Ewe skielik kan ek in stilte wees en die Here aanbid en die Here soek, daar die leemte is ewe skielik gevul, en ek weet dat ek weet dat ek weet dat ek die ewige lewe het. Daar die dag 27 Oktober 2008, toe gee die Here vir my 'n nuwe realiteit. Want Paulus sê, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verby gegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Alles, daar die verrotte hart, vol van hartseer. Weet julle wat vir my een van die wonderlikste dinge was, my pa wat reeds selfmoord gepleeg, jare tevore, ek was nie eers na sy graf toe nie, ek het sleg gepraat van hom, terwyl ek, mense my sê, moet ek graf toe gaan, dan sal ek hulle geskel het. En weet julle wat ewe skielik is daar, berou in my hart, dat ek nooit daar was. Ewe skielik is daar 'n hartseer dat ek nooit met hom kon praat oor die Here nie. Ewe skielik is haat met liefde vervang. Ewe skielik is ek nie meer self bejammerd oor my toestand, oor my verlede, oor my grootword nie, want ewe skielik bevind ek dat dit het iets in my gebou. Dit het my sterk gemaak, dit het my besef dat daar iets is, jy moet vir jou werk vir wat jy het, dit wat Paulus sê, elkeen moet met sy eie hande werk. Ewe skielik besef ek dat al hierdie dinge my by 'n plek in die lewe gebring het, waar die Here my siel kon red uit genade. En daarvoor wil ek om al die eer gee, maar ek wil vandag vir u vra wat u sit vanmôre. Is u seker dat die siel uit genade gered is? Sit u vanmôre hier, omdat u 'n goeie mens is met 'n ander realiteit oor die lewe, terwyl die realiteit is dat u nog steeds 'n verlore sondaar is? Of sit u vanmôre hier met 'n nuwe realiteit? Want u sien, maak nie saak hoe goed ons is nie, maak nie saak hoeveel ons bid of Bybel lees, hoeveel getiendes ons vir die kerk gee, hoeveel sonnaarskoolklasse ons bied nie, hoeveel keer ons hier bokom staan en preek vir mense nie, dit alles maak niks saak nie.
Die enigste ding wat saak maak, is daar een nieuwe realiteit oor u lewe uitgespreek. Amen, kom ons bid saam. Baie dankie dierbare Hemelse Vader, dat ons vanmorgen voor u kan komen en dat ek in besonder vanmorgen vir u kan sê dankie vir dit wat u in my lewe gedoen het. En terwijl ik voorbereid vir hierdie getuienis vanmorgen, Here, was het moeilijk, want so baie dinge het ek vergeet. Aan die ene kant is het wonderlik dat hierdie dinge wat my lewe geheers het vroeëre jare, dit wat Paulus het, dit waaroor julle nou skaam is, dat het begin wegraak. Maar Here, dit is ook goed om baie keer dit net weer in herdenking te bring, Here, want baie keer kan ons vergeet hoe diep het is wat hy ons uitgehaal het, Here, en dan kan ons daar ook begin roem. En vanmorgen wil ek net vir jy sê, dankie vir my lewe. Dankie dat hy my siel uit genade gered het, Here, ek het dit nie verdien nie. Dankie dat dan toe ek in my slegste toestand was van sonde, toe gebruik jy my moeder om vir my daardie vers te stuur. Ek weet wat gedagtes ek aangaande jou koester, gedagtes van vrede en nie van onheil. En vandag wil ek bid, Here, vir hulle wat hier sit. Ons sit miskien 'n siel hier in ons midde vandag, Here, wat nie kan erken of nie weet van daardie dag wat hy weergebore is nie. Hy weet nie van die dag wat hy skoon gewas is nie. Hy is miskien soos daardie persoon, 'n geslag wat rein is in sy eeuw. Hy is miskien soos die dokter Willie Maree van oudse persoon, wat nie in erge sonde vastgevang is nie, maar miskien sit hier 'n persoon wat vastgevang is in hierdie dinge, die drank of die dobbel of die pornografie of hoogmoed of haat of selfbejammering of wat het ook al mag wees, afgodediens, Here. Ek wil bid vanmorgen vir so 'n persoon. Ek wil bid dat u reddende genade, Here, soos dit aan my verskyn het, ook aan daardie persoon sal verskyn. En daarom, terwyl ons so sit en die oog sluit, wil ek toch vir u vra, 'n uitnodiging red jou nie. 'N uitnodiging kan jou by 'n kruispad bring waar jy net erken, ek is verlore. Ek het met baie mense gepraat oor uitnodiging en hulle hou nie daarvan en toe sê ek vir hulle, maar sou daar nie uitnodiging wees, sou jy ooit tot bekering gekom het. En baie kon daar die vraag nie antwoord. Daarom wil ek vanmorgen bid, is daar 'n persoon in ons midde wat sê, maar ek is vastgevang in haat of hoogmoed of selfbejammering of wat het ook al mag wees. En net vanmorgen wil erken, maar ek het die stem van die Here gehoor en wil vra dat ek vir jy bid. Is daar so 'n persoon, ek kan die hand opsteek en bid ek vir jy. Ja, enig iemand wat sê, bid vir my, ek het die stem van die Here gehoor. Dankie, ek sien daar die hand, is daar nog iemand? Dankie, nog iemand? Dankie. Vader, baie dankie dat ek ook kan bid vir hierdie enkele persone wat vanmorgen net hand opgesteek het, maar ek wil ook bid vir hulle wat soos ek gesit het, wat nie sy hand opgesteek het. Die Here net sê, Here, sal jy nie vanmorgen vir hulle bring by daardie oom Dani nie, of daardie persoon wat miskien vir hulle kan wysheid gee, of sal hulle dalk net vanmiddag of vanavond hier een kant kom, daar in 'n kamertjie en daardie Bybel lees en sê, Here, as ons ons sonde bely, jy kan vanmorgen vir hulle 'n nuwe realiteit skep. En ek wil bid, Here, dat u deur die Heilige Gees hulle nie sal los, totdat dit in hulle lewens 'n werklikheid is. Dankie dat ons kan bid dat u met ons sal wees soos ons uit mekaar gaan, en dat ons u kan verheerlik. Mag die liefde van God, onse Vader, die genade van die Here Jesus Christus en die Heilige Gees, met die elkeen syen bly, tot ons mekaar weer sal sien. Amen. Baie dankie julle, ons kan